Hallo julle, welkom by nog 'n les EBW verstaan, ag maklik verstaan. In hierdie les gaan ons kyk hoe om die algemene grootboekse bank rekeninge te balanseer en ons gaan ook kyk om in 'n nuwe maand, soos jou maatskappy of jou besigheid aangaan, die saldo's van die vorige maand ook aan te teken en dan 'n nuwe maand te kan aangaan in jou algemene grootboek. In hierdie les gaan julle leer hoe om die bankrekeninge af te sluit en ook die nuwe maand met nuwe saldo's in die algemene grootboek te begin. Na hierdie les julle sal julle die transaksies reg kan oorboek vanaf die KWJ en die KBJ na die algemene grootboek en die bankrekening reg kan afsluit. Julle gaan ook begin saldo's kan aanteken in die algemene grootboek aan die begin van 'n nuwe maand. Ons gaan nou saam met hierdie mannetjie weer lekker deur die vergrootglas kyk en seker maak hoe ons dit doen. So kom ons kyk, hoe sluit mens aan die einde van die maand 'n bankrekening af? Die eerste ding wat 'n mens moet doen, is dat jy moet weet dat jou bankrekening moet balanseer. Hy moet jou linkerkant, jou debietkant en jou kredietkant moet gelyke totale hê. Jy kan nie aan die een 10.000 hê en aan die ander 21 nie. Hulle moet balanseer en dit gaan op die ou end jou saldo vir jou gee of jy 'n wins of 'n verlies gemaak het vir die volgende maand. Kom ons kyk. Jou bankrekening, soos ek gesê het, moet aan al twee kante dieselfde lyk. En ons moet seker maak dat al twee kante gelyk is deur die verskil aan die kleiner kant te voeg. So kom ons kyk na hierdie voorbeeld. In hierdie voorbeeld is my debietkant 200.000 en my kredietkant 150.000. Kan julle dadelik sien dat hulle balanseer nie? So, daar moet ek nou deur die verskil aan die kleiner kant te voeg. Sien julle wat ek gedoen het? 150.000 is kleiner as 200.000. So ek het 50.000 hier gesit wat nou vir my hierdie kant 200.000 gee en hierdie kant gaan vir my 200.000 gee. Stem julle saam? Wat jy hierso dan skryf is jy skryf saldo en jy skryf oorgebring. Dit beteken jy het dit nou van die kant af waar hy groter is oorgebring om dit te balanseer. Jy het nou 'n totaal gevat. So die toegevoegde bedrag wat gebruik is om die rekening te balanseer word is die saldo oorgebring genoem, terwyl die dubbel inskrywing onder die reël saldo afgebring gaan wees. Ons gaan nou na hom kyk. As jy hierdie kolommetjies nou, as jy nou die debietkant gaan optel, kry jy 200.000 en as jy die kredietkant gaan optel, jy kry jy nou ook 200.000, sien jy? Nou hierdie bedrag moet jy nou gaan afbring. Dit is jou begin saldo dan vir die volgende maand. Goed. En in hierdie kant wys dit vir jou dat jy het meer ontvangstes gehad vir die maand as uitgawes, so jy het 'n wins gemaak van 50.000. Dis 'n cool ene, né? Goed, so hierso kan julle nou sien, ek het my debietkant en my kredietkant gebalanseer. Hulle is reg afgesluit en ek het my nuwe saldo vir die volgende maand. OK. So gaan ons nou kyk om daardie begin saldo julle vir die volgende maand te kan oorboek. Dit is belangrik om kennis te neem van die feit dat 'n bank 'n bestaande besigheid. Kom ons sê jy het jou besigheid nou begin, né? Nie sy eerste maand, jy het hom in Junie begin, maar jy's nou besig met Junie se boeke. Jy gaan nie 'n begin saldo hê nie. Maak dit vir julle sin, want jy het nog niks ingebring of uitgegee nie. Jy het nog net die besigheid begin, so jy gaan nie begin saldo nie, maar jou volgende maand. So jy het nou Junie begin, so Julie maand sal jy 'n begin saldo hê. So dit is belangrik om die huidige maand se algemene grootboek met hierdie bedrag te begin. Hierso is 'n voorbeeld, baanstryders het 'n begin saldo van R100.000 in die bank gehad om 1 Oktober 2020. Hierdie 100.000 julle het 'n debiet saldo. Goed. So ons bring hom nou hierso af. Saldo op dit gaan op die eerste van die maand wees. Hoekom is hierdie enetjie julle die eerste van die maand? En as ek gou-gou kan teruggaan, ek gaan net gou-gou teruggaan want ek wil vir julle wys. Ons het hom ook hierso as die eerste geskryf. Hoekom julle? Hoekom dink julle dat hierdie saldo wat ek nou hier gaan skryf kom op die eerste? Want dit is mos waarmee ek my maand begin. Ek het nog nie my maand afgesluit nie. Sien julle? So daarom begin hy eerste en dit is die saldo wat vir my sê ek begin die maand met daai saldo, so ek begin die maand met 'n wins, né? En ek het hom afgebring van die vorige maand af. Dan het ek toe nou gegaan en ek het my totale gaan oorboek van my KBJ af en ek het ook gegaan en ek het my totale gaan oorboek van my KOJ af. Sien julle ek het dit gedoen? Maar nou julle, wat het ek julle geleer?
Jy moet jou debietkant en jou kredietkant gelyk kry. So kom ons kyk gou-gou, wat is die totale? Hierso het ek 300.000. So hierdie kant moet ek ook 300.000 hê. Julle het ek 300.000 hier. Nee. So wat gaan my saldo oorgebring wees hierso? 150.000. Maak dit vir julle sin? Kom ons kyk gou-gou weer. Hierdie kant moet balanseer met hierdie kant. My debietkant moet balanseer met my kredietkant. Nou, in hierdie geval het ek 300.000. Julle, hoeveel het ek in my kredietkant? Hierso het ek net 150.000. So, ek kort nog 150.000 om 300.000 te kry. Goed, daai saldo oorgebring is dan my beginsaldo van die volgende maand. Nou, en daarom het ek ook hierso die volgende maand se datum. So, dit is dan in November die 1ste. Ek het nou Oktoberse boeke gedoen. Sien julle? Maar daai saldo is dan die volgende maand sinne. So hierso skryf ek dan November, die 1ste saldo afgebring 150.000 en ek gaan dan die volgende maand November met hierdie begin saldo vir bank begin. OK. Ek glo dit maak lekker sin. As jy 'n bietjie vashak, gaan kyk weer hierdie video. Kyk weer om dit te doen sodat jy nie meer hoef vas te hak nie. Julle, ons is nou klaar aan die einde van waar ons met die diensonderneming, wat ons die transacties na KWJ toe geboek het, en na KWJ toe, en dit toe van die KWJ en die KWJ na die algemene grootboek, en toe op die ou end nou die algemene grootboek afgesluit het van een diensonderneming. Julle, ons is tans bezig met die diensondernemingse boeke, dit beteken jy lever een diens. Ons gaan later die handelsonderneming hê, waar jy dit verkoop en verkoop, maar in hierdie geval is dit 'n diensonderneming, soos 'n haarkapper of 'n tuinier, wat daagliks inkomste maak. Ek vra dat julle in die volgende video, gaan ons verder kyk na die proefbalans. OK, so intussen, like asseblief hierdie video, subscribe ook aan my kanaal, asseblief vir tutoring, so dat jy gereeld die nuwe video's kan kry, en so my boffins in rekeningkunde raak. Julle moet regtig 'n awesome dag hê, en ek sien julle volgende week. Mooi bly. Totsiens.